Gemeente, die tema van vanoggend se boodskap is, soos julle ook gesien het op WhatsApp en Facebook, is 'n baie bekende stelling wat baie van ons baie goed ken. Dit is 'n rots waarop my huisie staan. En dalk het die helfte van die gemeente vanoggend by die huis gebly omdat hulle geweet het wat gesê gaan word. Maar dalk is die boodskap vandag nie so toevallig soos wat jy dalk gedog het en gedink het nie. En ek wil begin deur die vraag te vra, 'n persoonlike vraag: wat laat jou geloof groei? Wat laat jou geloof, soos jy vandag hier voor my sit, groei? En ek dink mense sou dadelik as mens begin dink in jou lewe by sekere antwoorde kan uitkom en jy sou kon sê, maar dit het my en my lewe laat groei. Ek wil vanoggend vir jou vra, is dit dalk jou persoonlike, geestelike dissiplines, daardie gewoontes wat jy het, om elke dag baie getrou stil te word voor die Here in gebed, wanneer jy sy woord oopmaak en dit lees, sy woord soek vir jou lewe, en wanneer jy sommer net kerk toe kom, daardie geestelike dissiplines wat jy toepas, baie getrou in jou lewe, het jou dalk ook al vandag tot hiertoe in die geloof laat groei. Is dit dalk 'n aangrypende keerpunt gebeurtenis in jou lewe, soos wat Paulus op die Damaskuspad gehad het, wat hom skielik so omgedraai het, dat hy in die geloof gegroei het en opgestaan het vir die Here en oor die wye wêreld die vreemdelinge juis vir die Here Jesus bereik het. Is dit jou persoonlike bediening? Met ander woorde, elkeen van ons het 'n werk in die kerk. Elkeen van ons is deur God absoluut gevorm. Ons het vaardighede, ons het talente, geestelike gawes, ons het 'n hart vir sekere sake, ons het 'n passie vir ander dinge. En so die Here vir jou 'n plek in hierdie kerk gegee, die liggaam van Christus, en is hier in hierdie bediening waar jy die kans het en ontdek dat jou geloof groei. Is dit dalk God gegeewe verhoudings? Toe God op die regte tyd, op die regte oomblik in jou lewe, iemand in jou lewe ingestuur het, en daardie persoon het jou na die Here Jesus toe gelei. En tot vandag toe is jy daardie persoon ewig dankbaar dat hy of sy jou na die Here Jesus toe gelei het. Dalk is jy nog steeds vandag 'n mentor, iemand na wie jy opkyk, iemand wat jy gereeld kan gaan en sê, help my, ek is verdwaal in my geloof, help my bietjie, ek weet nie wat gaan hier aan nie. Is dit dalk die uitstaande praktiese Bybelonderrig waarin jy blootgestel is en wat jy kry? Praktiese Bybelonderrig wat ook jou geloof kan groei. En ek dink dis wat ons ontdek het in baie gesprekke met baie gelowiges oor 'n klompie jare in pastoraat en wanneer ons oor geloofslewe gesels het, dan is dit juist interessant dat mense erken in geloofsgesprekke dat my geloof het gegroei op toe een van hierdie 5 dinge ter sprake was. Daar's baie ander goed wat mense geloof laat groei, maar hierdie 5 dinge kom in alle geloofsgesprekke telkens na vore dat dit van die sleutels is wat my geloof laat groei tot 'n standvastige geloof. Telkens een van hierdie 5. En vanoggend wil ek die fokus plaas op die laaste een wat ek genoem het, die van praktiese Bybelse onderrig. Wanneer jong mense jou vertel hoe God hulle geloof laat groei het deur praktiese Bybelonderrig, dan klink die verhaal as ware soos volg. Weet hulle, toe ek jong was, het ek geweet van God, maar ek het God glad nie geken nie. Alles wat ek van God geweet het, is wat hier en daar iemand iets gesê het, my ouers dalk gesê het. Ek het sonndagskool toe gegaan en ek het nie veel erns daarin gehad nie. Vir altyd gevoel so klomp kennis en ek het my nie daarin gesteer nie. En toe het iemand op 'n dag saam met my Bybelstudie toe. Of iemand daar by die werk het 'n Bybelstudie begin of iemand het my saamgenooi na 'n kerk toe. En kort voor lank is daar in die kerk het ek in 'n omgewing beland waar 'n man of 'n vrou daarvoor gestaan het, of dit 'n pastoor of 'n dominee was, maar hulle het begin om God se woord oop te breek. En ek het geleer vanuit God se woord. Ek is aan God voorgestel. En ek het geleer op so 'n manier dat ek nooit geweet het dat dit is nou eintlik wat die Bybel sê nie. Dat ek nooit nog ooit voorheen daaraan blootgestel is om te weet dit is nou wat eintlik hier staan en wat dit beteken. Dit
Dit is so uitgelê daar in die Bybelse onderrig, prakties, toepasbaar. Ek kon dit gaan lewe. Dit was nie net 'n klomp geskiedenis van ou Israel wat deur 'n woestyn sukkel nie. Dit was nie net 'n klomp inligting wat my 'n informasie oorlading gegee het nie. Op 'n baie praktiese manier is daar geleer wat ek in my lewe moet gaan doen om God se wil in my lewe uit te leef. Daarom een van die dinge wat jou geloof laat groei tot 'n standvastige geloof, is wanneer juis ons blootgestel word aan praktiese, toepaslike Bybelonderrig. Dit gebeur eenvoudig wanneer iemand vir die Bybel oopbreek en aan die einde van die boodskap weet ons nie net meer nie, ons kennis is nie net meer nie, maar ons weet presies wat om met hierdie kennis te gaan doen. Dis nie net 'n klomp kennis, 'n klomp inligting wat vir my gegee is nie. Ek weet wat om met daardie kennis te gaan doen. En so gaan ons vandag ontdek dat wanneer ons begin om die Bybel so te lees, as ons hierdie lense vat van om die Bybel so te lees en ek maak die Bybel oop en ek kyk hierdie lens van hier is iets wat God wil hê, ek nie net moet weet nie, maar God wil hê ek moet weet wat om te doen met hierdie kennis. Ek dink 'n preek kan goed wees, dit kan goed klink. As ons niks daarmee gaan doen nie, kom ons gaan drink koffie. Ek dink dit is die einde van die dag die belangrike ding dat my geloof kan groei as ek iets doen met die kennis wat God vir my gee deur iemand, deur die werk van sy Gees, want in hierdie oomblik is jy nie alleen nie, God werk deur sy Gees en hy oortuig jou in hierdie oomblik van elke woord wat gesê word en die Gees sal ook dit wat nie waar is van hierdie kans af nie weghou van jou af. Want die Gees oortuig jou en help jou om die waarheid in jou lewe te laat ingang vind. En so groei mens deur praktiese Bybelonderrig. Jy sien die probleem in baie kerke vandag, is dat dit lyk daar asof daar so 'n gemaklikheid en 'n tevredenheid in kerke is, om eenvoudig net die beskikbare materiaal wat ons gekry het, deur te werk. Ons net alles cover, dan het ons nou die kans gehad om ons geloof te laat groei. Soos byvoorbeeld, hier is 'n klomp goed wat die Bybel sê. Die Here seën jou en die Here beskerm jou. En wat daarvan? Dis hoekom meer en meer mense hou van korter en korter preke, want voordat ons nog begin preek het, weet mense presies wat ons gaan sê. So waarom moet daar nou lank praat oor dis 'n rots waarop my huisie staan? Daarom wil mense al korter en korter preke hoor om maar net te begin, want hulle weet presies wat gesê gaan word. Kom ons dek net die materiaal. Maar wanneer Jesus spreek, die oomblik wanneer Jesus begin om die Ou Testament aan mense uit te lê, en wanneer Jesus mense leer daaroor, is dit heeltemal anders. Wanneer Paulus selfs daar in die boek van Handelinge uitgaan om die evangelie van ons Here Jesus te leer en te verkondig, om met passie te praat oor die kruis en oor die opstanding van Here Jesus, dan is dit juis Paulus wat heeltemal anders, nie 'n klomp kennis wil deel, maar juis wil leer wat om te doen met al hierdie kennis. Jesus en Paulus leer baie spesifiek, kom ons pas hierdie dinge toe, kom ons gaan doen dit, want wat help dit ons hoor al hierdie dinge en ons doen niks daarmee nie. En ek wil volgende vir julle 'n voorbeeld wys hoe Jesus mense geleer het. As jy jou Bybel saamgebring het, sommer daar vroeg in die Nuwe Testament, blaai na Matteus 7 toe, met Matteus 7 vers 24 tot 29 gaan ons lees, so deur die prediking. En hier gaan ons een van die heel bekendste gelykenisverhale lees wat Jesus ooit vertel het. Om die waarheid te sê, baie van julle sal dalk die verhaal ken as julle die eerste woorde hoor. Ek het 'n liedjie saamgebring, 'n kinderlied, wat so in jou kop vashak, dat volgende week jy nog steeds hierdie liedjie in jou kop gaan maal en jy gaan dit dalk sing as jy die woorde ken. Maar die eerste woorde, dadelik sal julle hoor wat 'n gelykenis ter sprake is, en glo my, julle gaan hierdie liedjie lank onthou. Maar kom ek speel dit, luister mooi, dalk hoor jy die boodskap. It was
dwaase man bou sy huis op die sand. Die dwaase man bou sy huis op die sand. Die dwaase man bou sy huis op die sand. En die reën het neergeval. En die reën van hier en die vloedstyf kom. En die reën van hier en die vloedstyf kom. En die reën van hier en die vloedstyf kom. En die huis op die sand verbrand. Die wyse man bou sy huis op die rots. Die wyse man bou sy huis op die rots. Die wyse man bou sy huis op die rots. En die reën het neergeval. En die reën van hier en die vloedstyf kom. En die reën van hier en die vloedstyf kom. En die reën van hier en die vloedstyf kom. En die huis op die rots staan vas. 'n pragtige lied, maar die punchline is uitgelaat. Wat is die punchline? Kom ons kyk saam dan. Matteus 7, kom ek vertel gou wat van hier aan. Ons gaan by vers 24 begin. Jesus het nou net afgesluit met een van die bekendste preke wat ooit op aarde gepreek is, naamlik sy bergpreek. Die bergpreek wat ons almal so goed ken daar in Matteus 5 tot 7. En as jy ooit gewonder het wat om te lees in God se woord, gaan lees net weer die bergpreek, Matteus 5 tot 7. Dit is, as jy skepties is oor vandag se boodskap, dalk goed om wel die bergpreek weer te gaan lees. Om hierdie preek dan te oordeel wat ek vandag gee, gaan lees dan maar net weer die bergpreek. Nou, hierdie hele boodskap van die bergpreek het gegaan daaroor wat om te doen en nie net eenvoudig wat om te glo nie. Daar is 'n glo gedeelte, maar die grootste gedeelte van hierdie preek het Jesus daaraan gewy wat om te doen met dit wat jy glo. Nie net 'n klomp geloofswolkies wat jy verbygaan terwyl jy hier lewe nie, maar weet jy, terwyl jy glo, kom maak dit sommer deel van jou lewe en dit is hoe geloof jou lewe raak en dit is hoe jy dit gaan lewe wat jy glo. Ek dink die rede waarom Jesus 'n te-doen-lys spreek, 'n rede waarom Jesus op 'n so 'n manier probeer leer dat ons juis dit kan toepas wat ons gehoor het, was omdat Jesus geweet het dat om dinge te weet, om net dinge te weet, nog geen verskil in jou lewe maak nie. Om dinge net te weet, maak nog geen verskil in jou lewe nie. Dis wat jy doen, wat die verskil maak. Dit maak nie vandag 'n verskil om net hier te hoor wat ek sê, wanneer Jesus vir jou sê deur my. Die verskil gaan wees in dit wat jy gaan doen met wat jy gehoor het. Die dinge wat Jesus hier vir ons leer om te doen, is nie die dinge wat ons moet doen vir ewigheid nie. Jesus is baie prakties en hy praat hier oor die dinge aan hierdie kant van die hemel. Dit is hoe jy, as ons die bergpreek lees, aan hierdie kant van die hemel dinge doen. Daar word nie vir ons beskryf, dit is hoe jy in die hemel of dalk in die hel gaan opeindig of waar jy die ewigheid gaan deurbring. En Jesus sê nou wel, aan hierdie kant, moenie vir jou skatte hier op aarde bymekaar maak, waar mot en roes dit verniel nie, maar maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Nog 'n bietjie raak aan hierdie kant. Die bergpreek gaan hier oor. Dit is, sê Jesus, hoe 'n lewe behoort te lyk. Van iemand wat in die Here glo en sy geloof toepaslik leef. Nou as jy 'n teologiese persoon is, kan ek vir Jesus se bergpreek in die volgende woorde opsom. Die bergpreek is Jesus wat sê, as jy regtig groot geloof in God het, dan sal jy die volgende klompie goed in jou lewe doen. As jy perfekte geloof het, dan sal jy die volgende in jou lewe doen. Dan is dit hoe jy gaan optree. So sê Jesus byvoorbeeld in Matteus 5 vers 41, as iemand jou dwing om sy goed 1 kilometer ver te dra dit vir hom 2 kilometer. Op 'n ander plek sê Jesus, as iemand jou te nakom, dan gaan jy so ver om die volgende te doen. Jy vergewe hom, soos die Here Jesus jou vergewe het. En so terloop sê Jesus, begeerte is 'n sonde. Nie eers wanneer jy daad by die woord gevoeg het en egbreek gepleeg het nie, maar begeerte is 'n sonde. Wat jy met jou oë en met jou gedagtes doen, sê Jesus, is sonde.
En vir daardie ouens in daardie kultuur in die eerste eeu was dit verskriklike nuus, want hulle het 'n klomp reëls gehad. En hierdie reëls het nie gesê as ek rondkyk vir daai mooi vrou of daardie mooi kar begeer of daai ou ry, dan is ek reeds al besig om te sondig. Jesus sê dis reeds sonde as jy dit gedoen het. 'n Splinter nuwe nuus wat hulle daardie dag hoor. Nou baie mense sou vandag dalk ook daarvan gehou het dat dit nou nie in die bergpreek gestaan het dat begeerte 'n sonde is nie. Maar dit is hoe God die mensdom sien. En Jesus sê baie duidelik, dit is wat ek wil hê julle moet doen as julle die geloof leef. Hy gaan verder en sê as dit kom by die punt om te gee, dan gee jy jou beste. Dan gee jy alles wat jy kan. En ek kan nogal sien hoe dat iemand in daardie groot skare daardie dag by die bergpreek, iemand doen agter sy hand wil opsteek en sê, Jesus, help ons net bietjie, leer ons net, die Ou Testament sê 10%. Hoeveel persent moet ek van my inkomste gee, as jy nou sê, gee jou beste? Jesus ignoreer die vraag en hy sê, as jy gee net jou beste, die beste wat jy kan gee. Wanneer jy iemand in nood sien, gee soveel soos wat jy kan. En ons sal daarvan sê, dit is 'n onverantwoordelike ding, hoe kan mens net altyd gee en gee? Jesus sou gereageer deur te sê, maar dis hoe dit lyk, as jy jou geloof in die Here stel. Dit is hoe dit lyk, as jy glo, daar is 'n God, wat ook jou naam ken, en wat na jou omsien, en vir jou alles gee wat jy het. So die hele boodskap, vir die grootste gedeelte daarvan, is al hierdie praktiese, toepaslike dinge, wat jy doen en toepas in jou lewe, as jy glo dat God jou naam ken, en dat hy ook na jou omsien. Die hele boodskap, is die goed wat jy moet doen. Hoekom? Nie om Jesus se guns te wen, of Jesus se witbroodjie te wees nie. Hoekom moet ek al hierdie goed doen? Jesus praat met mense wat klaar sy guns geniet, hy praat met Joodse manne en vroue wat reeds weet, maar ons is die volk van God. Ons is klaar uitverkies, so dis nie 'n rede om hierdie goed te doen nie. Om hierdie goed te doen, het nie daaroor gegaan om goed te doen, om hemel toe te kan gaan, of om die hemel se tuiste te verdien. Ons weet of ons is deur genade gered. Ons kan niks verdien nie. Ons kan nie deur 'n klomp goed te doen, die Here se guns verwerf. Maar om hierdie goed te doen, is om jou geloof prakties uit te leef. Nou Jesus se preek was prakties, hoe pas jy dit op jou lewe toe? En aan die einde van hierdie hele preek, dan som hy dit op. Hy som die hele preek met hierdie konklusie op, hierdie opsomming, 'n praktiese slotsom, opsomming wat hy maak. En die opsomming van hierdie hele preek, is die gelykenis van die huis op rots, of 'n huis op sand. So dit is die punchline van hierdie hele preek. Sy konklusie is Matteus 7 vers 24. Elkeen dan, wat hierdie woorde, alles van hierdie preek wat hy nou net met hulle gedeel het, elkeen wat hierdie woorde van my hoor, en daarvolgens lees saam met my wat? Handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man, wat sy huis op rots gebou het. Ek het die ou Afrikaanse vertaling ook saamgebring, dat julle net mooi hoor wat beteken handel, en lees dan saam met my die woord, elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister, en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man, wat sy huis op die rots gebou het. Handel en doen. Jesus sê hier, as jy regtig 'n verskil in jou lewe wil ervaar, as jy regtig jou geloof in my prakties wil beleef, as jy regtig wil sien hoe God sigbaar word in jou lewe, hoe hy tasbaar raak in jou lewe, dan moet jy hierdie dinge doen. Dan moet jy hierdie dinge doen. Jy kan tog nie net hier weggaan en sê, God is lief vir my, want Here Jesus het saam met my gepraat nie. Jy kan tog nie hier weggaan en sê, ek het 5 boodskappe van Jesus 5 weke in 'n ry geluister, en nou het my hele lewe verander nie. Ongelukkig maak ons nogal in ons kerk ook die ou foutjie, in ons geestelike lewe en ons spiritualiteit as Christene, dat ons die diepte van ons geloof beoordeel met vrae soos, was jy Sondag kerk toe?
Baie keer is ons antwoorde baie oppervlakkig. Ja, ek mis nie 'n erediens nie. Ek is elke liewe Sondag in die kerk. Ek mis nie 'n nagmaal nie, ek mis nie 'n Bybelstudie nie. En dalk het jy ook al die raad gehoor dat dit met jou baie beter sal gaan as jy net eers weer begin kerk toe gaan. En dit is deels waar. As jy dit verder vat om dit wat jy hier hoor te doen. Om net kerk toe te gaan jou lewe verseker nie beter maak nie. Jy moet dit doen wat jy hoor. Baie keer hoor mens God, hoe kon jy dit toelaat dat in my lewe gebeur? Ek is dan elke Sondag in die kerk. Here, ek beloof, ek sal van nou af gereeld elke erediens bywoon, soos of ons glo dat kerkbywoning en gereelde kerkbywoning die verskil in ons lewe gaan maak. Jesus is baie duidelik. Julle kan kom en julle kan luister na al my preke, sê Jesus. Hy sê, julle kan luister na al my gelykenisse, julle kan luister na elke verhaal wat ek vertel het. Julle kan dit alles neerskryf. Julle kan dit in 'n indeks en inhoudsopgawe gaan kategoriseer, maak net wat julle wil daarmee. Maar as jy niks van hierdie goed gaan doen, gaan dit vir jou niks beteken. Niks. Die ding wat jou geloof as waarop die veer om geestelik te groei, is nie om 'n boodskap te leer en 'n boodskap te verstaan, maar om 'n boodskap te gaan doen. So die belangrikste erediens wat kan gebeur is wanneer ons hier uitstap in die erediens van die lewe in en daar dit wat ons geleer het gaan doen. Jesus het dit so mooi hier onderstreep. Luister maar na iemand se storie oor standvastige geloof. Jy sal dit hoor. Hy sal sê ek het gehoor, ek het dit verstaan en ek het dit gaan doen. Ek was kerk toe en hierdie dominee het so mooi geleer vanuit God se woord. En vir die eerste keer het ek verstaan wat sê die Bybel gedeelte en vir die eerste keer het ek verstaan wat beteken dit om dit in my lewe te gaan doen. En toe het ek uitgegaan en toe het ek dit gedoen. En toe ek dit gedoen het my lewe radikaal verander. Ek het nie geweet die Bybel kan so toegepas word in my lewe nie. Ek het nie geweet my Bybelse boodskap wat ek gekry het, kan ek uitleef. En dit so toepas, prakties uitleef in my gesin, in my familie, in my etiek, in my morele waardes, in my werk, en al die dinge wat ek besig is met elke dag, finansies, studies, noem dit maar op. En toe het God skielik sigbaar geword. Dalk getuig jou lewe vandag ook, broer en suster, dat jy al baie lank in jou lewe baie mooi dinge glo van die Here. Maar dat jy ook baie keer moet sê, maar ek het nie geweet. Dis wat ek moet doen daarmee. Toe ek het begin doen het my lewe handomkeer verander. En ek doen dit nie om God se guns te wen. Ek doen dit om God elke dag in my lewe raak te sien. Jy sien, wanneer jou en my gehoorsaamheid aan God, wanneer ons hoor wat hy vir ons sê en ons doen dit, 'n handeling van ons vertroue en ons geloof van God is, dan begin ons om 'n huis op rots te bou. Dis wanneer jy bou, wanneer jy hoor en doen, dan bou jy op 'n rots. Dis die punchline, as jy hoor en doen. God, ek glo, so ek gaan doen. Wanneer jou geloof kruis met die getrouheid van God, is daar waar jy God ontmoet. Waar jou geloof kruis met God se getrouheid, is wanneer jou teologie voete kry en jy skielik weet wat om te doen en hoe om by die Here uit te kom. God eer jou en my gehoorsaamheid wanneer ons wel dit doen, want wanneer die storms dan kom, dan staan ons huis. Maak nie saak deur watter storm ons gaan nie, ons kry baie kere van voor, en ek sien dit in die laaste jaar, so baie mense wat deur hel op aarde gaan, die wind is van voor, maar as iemand in daardie bed lê en ek wonder, hoe hou hierdie mens dit uit, ek wil weg, ek sou weghardloop as ek was, dan staan hierdie geloof so sterk. Die storm kom, maar die rots bly staan. Geloof wat so onwankelbaar in die Here is. En dis nie supermense daar buite, dis mense wat gewoonlik die Sondag tussen jou en my sit, wat bereid is om 3 maande, 5 maande in bed te wees, nie in posisie te lê, die stryd aan te sê, en 'n getuig van geloof.
Ons gaan vir hulle te bid in die hospitaal en stap jy daar uit sterker, want jy is bemoedig, jy het die krag gekry, van iemand wat getuig, wat beteken dit as daar die storm kom, en ek my geloof kan vashou, omdat iemand kon hoor, wat om te doen, wanneer die storm kom. Dis 'n uitdrukking van, Here, ek vertrou U. Dis 'n uitdrukking van, Here, ek het standvastige geloof, en wanneer jy die standvastige geloof, jy tree daarin op en jy ontmoet God, ontmoet jou in sy getrouheid, dan is daar die wow. Daar is God in jou lewe, en daar is God in jou verhoudings, hier waar jou geloof en sy getrouheid aan mekaar uitkom. Daar is God in jou huwelik. Daar is God in jou finansies, daar is God in jou gedagtes en in jou hart. Daar daag God op in jou lewe. Maar weet jy wat dit gebeur nie, totdat iemand jou gehelp het om te verstaan hoe om die Bybelse boodskap nie net te hoor nie, maar dit ook te gaan doen. Praktiese voorbeelde in ons dag en tyd waar ons almal worstel met hulle 'n bietjie julle gedagtes te versprei. Dis een ding om te glo in 'n gesonde dieet. Maar dis 'n ander ding om gesond te eet. Want daar's te veel verleidings, daar's altyd chocolates en daar's altyd chips in jou huis. En daardie peanut butter in die kas. En daardie lekker stroop in die aande as jou weerstand so swak. Ek weet wat is goed vir 'n dieet, maar hoe moeilik is dit om dit te gaan lewe? Ek weet dit. Jy kan hoeveel boeke oor gesond eet en 'n goeie nutrisie gaan lees, of gaan seminare bywoon, kan geen verskil in jou lewe maak nie. Begin daardie oomblik wanneer jy iets daadwerklik daaraan doen en sterk staan. En nie als eet wat jy sien. Dieselfde met oefen. Jy kan glo dat oefen is sodat jy 'n gesonde liggaam het en dit huisves 'n gesonde gees en jy kan dink, maar dit is pragtig. En dan so kan jy begin vir jou boek na boek oor oefening aanskaf, jy kan by die gym aansluit, jy kan met die gym-instrukteur gaan praat, 'n afspraak hê en sê dis die oefentye. Jy kan by die huis 'n biblioteek hê oor hoe oefen 'n mens, CD's, DVD's, en dit kan op die oog aflyk met jou tuisgimnasium, dat jy presies weet wat om doen. Jy's 'n ekspert, mense kan jou toe kom verraad, maar daar gaan geen verskil wees, voordat jy nog nie 'n druppeltjie gesweet het nie. Geen verskil. Jy kan alles weet, maar wat van die doen? Jesus sê, as jy jou Christendom wil aktiveer, as jy wil hê dat Christendom in jou lewe werklikheid as ware dit in 'n werklikheid ontplof, dan moet jy jou geloof leef en dit doen. Dis die waarde daarvan om gehoorsaam te wees. Jesus sê baie dankie dat julle na die preek geluister het, daardie dag in die bergpreek. Hy sê baie dankie dat julle vandag hier is. Maar dit het vir jou net mooi niks beteken. Jy kan net so wel by die huis gebly het, kom gaan vis vang. As jy nie kan doen wat jy gehoor het nie. Luister en doen. Vers 25 sê die stortreën het geval. Onthou die liedjie, en die reën val neer en die vloed styg op. Vloedwaters het afgekom. Wanneer het jy daardie huis gewaai en daarin geruk en tog het dit nie ingestort nie, want die fondament was op rots. Jesus sê die rede waarom hierdie huis en hierdie gelykenis nie val nie, is nie omdat hulle geweet het van die storm wat kom nie. Dis nie omdat hulle geweet het so bou mense 'n huis of dis die konstruksie wat ons moet doen nie. Die rede is hulle het die regte ding gedoen. Hulle huis is op rots gebou omdat hulle geluister het en gedoen het. Jy luister en jy doen. Jy maak inligting bymekaar en jy doen iets met daardie inligting. Jy glo en jy doen met dit wat jy glo. Vir God om op te daag op 'n tasbare manier nodig om jou geloof en God se getrouheid te laat kruis. En hier op hierdie kruising is God. Vers 26, die ander kant van die muntstuk van die gelykenis waar ons minder aandag wil gee. Onthou die ou wat sy huis op rots bou is, 'n wyse man, sê die liedjie. Wie van ons wil bid vanoggend? Ek is 'n dwaas. Gaan jy daarvan huis uit vir jou sê jy is 'n dwaas? Wie van ons wil hand opsteek en sê ek wil 'n dwaas wees, ek wil 'n dwaas wees? En tog is ons elke dag dwaas as ons nie doen wat ons gehoor het nie.
Die ander kant van die muntstuk van die gelykenis sê, elkeen wat hierdie woorde van my hoor, is elkeen wat opdaag vir die erediens en selfs Bybel lees, en nie daarvolgens handel nie, kan vergelyk word met 'n dwaas wat sy huis op sand gebou het. Die ou Afrikaans vertaling het gesê, elkeen wat hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man wat sy huis op die sand gebou het. Jesus sê, jy kan 100% bywoning hê en nog steeds 'n dwaas wees. Jy kan 'n verhoudingshuis vir jou bou, jy kan 'n finansiële huis bou, jy kan 'n huwelikshuis bou, dit is fantasties, dit kan 'n absolute ramp wees. Wanneer jy op jou knieë neerval voor die Here, voor hierdie ramp en sê, God, hoe kom jy toelaat dat dit gebeur het? Ek was gereeld in die kerk. Sal God dalk wil sê, ek weet, maar bywoning was toe nie die belangrike saak nie. Dit gaan oor wat jy gedoen het met dit wat jy gehoor het. Gehoorsaamheid maak die verskil. Dit stel jou in staat om op 'n vaste fondasie te bou. Wat ook al vandag die huis in jou lewe reflekteer dat jy besig is om te bou. Ons elkeen is besig om ons lewens om te bou. Wat is die huis vandag in jou lewe wat jy moet hoor en doen? Die laaste vers is vers 27 tot 29. Die stortreën van die Vader het afgekom, wind het en na die huis gewaai en daarin geruk, en die huis het ingestort en is heeltemal verwoes. Toe Jesus klaar gepraat het, was die skare wat verbaas oor sy onderrig, want hy het hulle geleer soos 'n man met gesag, en nie soos hulle skrifgeleerdes nie. Die skrifgeleerders in die eerste eeu en die mense geleer met die woorde, hier is nog 'n bietjie meer kennis vir julle. Dis waarom Jesaja op 'n geleentheid sê, nog kennis en nog eenmaal kennis. En dan kom Jesus baie prakties en hy sê, hier is 'n paar dinge wat julle kan doen met julle geloof en dit prakties toepaslik uitleef. Dit beteken eenvoudig dat jy nie moet gaan kies of wil ek of sal ek iemand vergewe nie. Jy moet vergewe soos ek jou vergewe het. Jesus wat sê, wees bereid om daardie 2 kilometer ook te loop. En as iemand jou slaan, draai sommer ook die ander wang. Jesus het dit nie letterlik bedoel nie, hy het gepraat van 'n gesindheid. Jesus wat sê, wanneer jy gee jou beste, sonder om terug te verwag. Dis hoe dit in die werklike lewe lyk, sê Jesus, en as jy wil hê daar moet 'n verskil in jou lewe wees, kan jy nie langer eenvoudig net meer luister nie. Jy sal moet begin doen in jou lewe. Ek dink ek en jy staan vandag voor my neef sou gesê het, 'n makamase uitdaging. Dis 'n groot uitdaging om dit wat ons glo te leef. Want wat sou ons geloof van ons beteken as ons dit nie kan leef en doen? Kom ons probeer ook in hierdie kwartaal net dit doen, dit wat ons hoor, dit wat ons van mekaar leer, dat ons dit ook sal gaan doen in ons lewens. Want wanneer ons nie luister nie, ons luister, maar ons doen dit nie. Ons hoor dit en ons luister nie en ons doen dit nie, dan is ons dwaas. En weet julle, is glad nie lekker om iemand te sien wat hom vat te maak nie. Ek maak dit ook. Is nie lekker om 'n dwaas te wees. Gaan doen jou geloof, lewe jou geloof, so handeling van geloof, al maak dit nie sin nie. Al is dit 'n uitdrukking van jou vertroue in 'n almagtige God, gaan doen. Onthou waar jou geloof in God se getrouheid ontmoet, daar is God, lewendig teenwoordig in jou lewe. Mag jy ook in jou lewe gaan getuig van hierdie standvastige geloof wat jy mag ervaar, omdat jou geloofshuis op 'n standvastige rots gebou is. Jou geloof wys dit, dat jy gehoor het en dat jy doen. Jou geloof wys dit, jou geloof getuig daaroor, dat jy onwankelbaar sal staan in die aanslae van die storm wanneer wind en al die aanslae teen jou kom ruk. Feigen het dit uitdagend mooi verwoord in sy gedig, ek het 'n huisie by die see. Ek wil graag die musiekspan vra om daarmee vir ons te kom afsluit.
Dis 'n rots wat op my huisie staan. Wanneer jy Jesus se woorde in jou lewe hoor, gaan doen dit. Want dis juist dan, wanneer jy jou huis op rots bou. Amen. Kom laat ons saam bid. Vader, so baie dankie dat ons elkeen vandag voor U kan staan met ons eie lewe. En Here, die binne ons elkeen weet ons self of ons wys of dwaas is. Hoe dat ons baie keer ons eie kop wil volg en self wil doen in ons lewe, presies net wat ons wil, omdat Here U woorde vir ons toegesluit lê in 'n woord, in 'n Bybel. Dit vir ons die gemaklike pad is. Dit terwyl hy ons eintlik elkeen uitdaag om eerder ons lewens op rots te bou deur te doen wat U van ons vra. Ja, Here, ons elkeen hoor aan een die golwe slaan, teen aan die rots waarop ons huisie staan. Soms is dit met die oseaan se woeste krag, die lewe se woeste krag. Ons hoor die winde huil en die kreun, die klag. As ware soos die van verlore siele in hul nood. Ja, Here, soms is ons so dwaalend, ons kla. Ja, Here, ons soek na rus. U ken ons elkeen se gemoed in hierdie dag. Maar dankie, Heer, dat ons elkeen vandag met die genade wat U vir ons gee, die geloof wat U vir ons gee, kan getuig dat deur die donker heen is daar iets van 'n warmte, omdat U by ons is en dat U ons lewens toefou, dat U ons daagliks deur U woord en deur U Gees rig en lei, sodat U kans het om te kan doen wat U van ons vra. Dankie, Here, dat in ons geestelike lewe ons iets van 'n warmte ervaar. 'n Vuurtjie wat brand en 'n kersie wat sy lig gee. Hoor ons die storm daar buite, hoe dit loei, hoe dit ruk aan ons lewens, maar hier binne is dit veilig, warm en dig. Here, ons is huiwerig om die storm uit te nooi om op ons neer te kom. Maar Here, wanneer dit op ons neerkom, weet ons dat dit veilig is. Want Here, ons rots, ons huis is op 'n rots gebou. Ja, Jesus, U is die rots wat vir ons geslaan is, gelei is na Witfontein, sodat ons nie verlore sou gaan nie, maar 'n ewige lewe kan hê. Wanneer ons dit toepas op ons lewe, dan wil ons getuig, ons is vreugdevol vry. Vry om te lewe vanuit U genade en U liefde, en vir die wêreld dit te gaan wys. Here, ek wil bid vanoggend vir elkeen wat die storm van die dood in die afgelope paar dae beleef het. Waar hulle geliefdes aan die dood afgestaan het, Here, en in hierdie oomblik worstel met daardie innerlike seer, daardie gemis, daardie stikkend wees, rou, waar hulle treur. Mag U, Here, ook so in hulle lewens inspreek, die woorde van Jesus, U wat naby Lazarus se graf gesê het, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe. Ja, Here, dit wat ons moet doen is so weinig, ons moet maar net glo. En wanneer ons dit doen, Here, ontmoet ons U selfs ander kan die dood in die ewige lewe. Mag ons juist ons troos daarin vind. Ons bid vandag vir die 3de kwartaal wat vir ons uitgestrek lê, hier op ons kerklike kalender, die besigste kwartaal vir Witfontein. En Here, daarom vra ons vir ekstra krag en genade dat elkeen van ons sy of haar deel sal doen. Op geestelike gebied, Here, waar ons 'n nuwe reeks sal begin, om juist die kerkhervorming wat hierdie jaar 500 jaar oud is, waar ons by die waarheid kan staan. Nou Here, dit saam met mekaar opnuut, mekaar daaraan te herinner en onsself daardeur te laat hervorm. Dankie, Here, dat ons ook geestelik kan groei deur aan Bybelvasvrae te gaan deelneem, en daarmee nie om te brag ons weet meer as julle nie, maar om juist dit wat ons leer te gaan doen. Dankie, Here, dat ons ook so geestelik kan voorberei die kwartaal. Dankie vir elke erediensgeleentheid wat wag, elke Bybelstudie geleentheid, elke geleentheid waar ons gehoorsaam sal kan wees. Ons wil bid, Here, vir ons eenmalige fondsinsamelingsprojek, ook oplopend na die 2 September toe, as ons Delwersfees hou. Here,
U voorsien, en U gee vir ons meer as genoeg. Maar ons weet ook dat ons elkeen ons deel moet doen, dat U ons dan seën. Here, U weet hoe krities belangrik dit is vir finansiële oorlewing, dat ons elkeen ons beste sal gee. U weet dat ons op hierdie oomblik op daardie punt is, dat ons in diep afhanklikheid hard werk na die Dawersfees toe, om seker te maak dat vir die volgende jaar daar genoeg sal wees, bykomend by ons elkeen se beste offergawe wat ons kan gee. Mag ons elkeen gee met toewyding, sonder bekommerd te wees oor wat die ander ou langs my gee. Dis tussen my en U, en mag ons daarom ook so gee. Mag ons onsself gee en sê, Here, ek gebruik my, waar ons ook skouer aan skouer kan werk, Here. En dit oor meer as rande en sente raak, daar as ons Dawersfees hou. Dat dit gaan oor hoe liggaam van Christus kan saamwerk, en die gemeenskap stom geslaag kan staan, wanneer hulle sien dat ons kan saamwerk, met een doel voor oë, om U te aanbid, U te loof en U te prys, met alles wat in ons is. Dankie, Here Jesus, dat ons ook Witfontein kan poog om hierdie gemeente op 'n rots te bou. Ons kan dit enkel alleen doen wanneer ons gehoorsaam is aan U, en wanneer ons ook dit wat U vir ons sê om te doen, wel doen. Gebruik ons elkeen waar U ons nodig het. Ons bid dit alles in die naam van Jesus, ons Here, ons Verlosser, ons rots. Amen. Ons slotsom is Psalm 502, daarvan strofe 1, 2, 4 en 5. Bevestig nou die Here se seën oor jou lewe met die sing van die Amen. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.